this is my outfit of the day. Julle moet die mooiste. Julle, let's get ready with me. So ek moet 10 uur in Malmesbury wees by 'n breakfast event waar ek die speaker gaan wees en dan moet ek en Babsy 4 o'clock in Citrusdal wees waar ons albei die speakers gaan wees. Dis by 'n marriage event. So ons is baie excited en so humble vir die geleentheid wat die Here vir ons gee. So ek gaan twee outfits aan hê. My breakfast outfit en my afternoon outfit. So let's get ready with me for my first outfit. Let's go! Ek gaan begin met 'n wit toppie want ek gaan 'n rok aantrek en is 'n baie strappy dress en is baie cool hier buitekant. Double layered. So sy is aan. Ek moes nou my second doek afhaal want my make-up is klaar gedoen. Ek wil dit nie gesmudge het nie, so ek sit net my doek oor en dan trek ek my toppie aan. But how cute is this? Beautiful. Anyways, kom ons gaan in met die rok. Let's go! So vir vandag se outfit gaan ek hierdie pragtige blou rok aantrek. Ek het dit by Shein gekry. Dit is 'n size large. Love hoe die pattern op die rok gaan. So let's go. En dit is hoe dit lyk. Dit is beautiful. Dit voel en dit lyk soos 'n droom. Dit voel so wolkerig, so. Dit voel net beautiful. Next jewelry, let's go. My jewelry aangesit. Baie sagte jewelry vandag because the dress is just giving cute. It's giving not nie te veel met my doen nie. Wat moet ons nou doen? Kom ons doen gou eers my hare. Ek dink ek gaan 'n krul insit. Kom ons doen gou my hare. Ek besef nou eintlik ek gaan nie tyd wees om nou nog hare te krul nie. Te so hang. So little soupy. Anyways, wat moet ek nog doen? Oh, ek moet my skoene aantrek, julle. Let's go with the shoes. Oh, vir vandag se skoen gaan ons in met die beautiful baby blue skoen van Shein. So kom ons sit daar aan. And how beautiful is this? I loved it. Die hele outfit gee net girls just wanna have fun. Ek gaan in mijn haar. Dit was 'n gift geweest. Ek weet nie waar was dit gekoop nie. Awakenings by Avril Schlein. This is it. So this is my outfit of the day. Julle moet die mooiste, die geseëndste dag ooit hê. Mag die Here julle dra, mag die Here julle bewaar en onthou ons dra mekaar. Love julle.